Geliefdes, morgen baie welkom bij ons diens vanoggend. Ik hoop dat het gaat met u goed en dat u nog gezond is, want die Heere is op die troon en hij is een God van wonderwerken. Ik wil u dan ook net in kennis stel dat ik op hierdie stadium op woensdagochtend boodskappe uitstuur. Ons praat van wonderwerk woensdag, wat ik dan so kort gedachte met u deel en dan u ook samen met u bid vir een wonderwerk wat u dan ook van die Heere begeer. Nou, ons is bezig om te praten over ons jaarthema, die jaar van groei. En ons aanhaling is als volgt: om te groeien en te ontwikkelen, om vordering te maken en vooruit te gaan in je verhouding met God en andere mensen. Je verhouding, je geloof, je kennis van God en zijn woord, je ervaring van de Heilige Geest en je ontdek en uitleef van je roeping, zowel als je sensitiviteit om Gods stem te horen en door hom gebruik te word. En dan gebruik ons 1 Korintiërs 3 vers 6 als ons tekst. Wat Paulus zei: ik, Paulus het geplant, Apollos het nat gemaakt, maar God het laat groei. Nou, ons is bezig, ons het laatst week begin om te praten over groei in jouw kennis van God. Baie belangrijk, die fondatie van alles is groei in jouw kennis van God. En net ons gesê, jouw beeld van God bepaal jouw ervaring van God. Baie belangrijk volgens jou beeld van God bepaalt jouw ervaring van God. Nou, ons is bezig om naar Jezus te kijken. En laatst week het ons gesê dat Jezus is die lam van God, maar Jezus is dan ook die leeuw in die stam van Juda. En het ons daarna gekeken. Nou, vanochtend gaan ons verder gaan daarmee en gaan ons kijken naar Jezus als die advocaat wat voor ons intree, of die procureur in ons stam wat voor ons intree bij die Vader, maar ook Jezus is die rechter. Ook weer eens een aspect van Jezus wat ons bitter min aan aandag gee en ons kram weg daarvan, want ons weer eens een uitdagende aspect van Jezus wat ons niet altijd aan wil denken. Ons wil denken dat Jezus voor ons intree, maar ons wil niet denken dat Jezus ook oordeel niet. En ik wil hier, moet vanochtend rechtig mooi luister, moet me niet verkeerd verstaan nie. Jou haar gaan een keer recht opstaan hier en daar, want het is een baie controversiële onderwerp, maar ik wil hier, jy moet hoor, want die Bijbel sê vir ons dat Jezus is die rechter. Nou, je kan die Bijbel samen opmaken bij Johannes hoofdstuk 5. Johannes hoofdstuk 5. En dan zijn twee gedeeltes uit Johannes hoofdstuk 5 lees. Eerst in Johannes 5 vers 22. Luister mooi wat Jezus zei. Sê, want die Vader oordeel ook niemand nie, maar het die julle oordeel aan die Seun gegee. Luister mooi, die Bijbel sê vir ons dat die Vader oordeel niemand nie, maar het die julle oordeel aan die Seun Jezus Christus gegee. En dan sê Jezus in vers 30, diezelfde Johannes 5 en vers 30, sê Jezus, hy sê, ek kan uit myself niks doen nie, soos ek hoor, oordeel ek. So jy kan nie volgens my sê, Jezus oordeel nie. Hy sê, soos ek hoor, oordeel ek, en my oordeel is regverdig, omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader wat my gestuur het. En dis ook omdat ek my thema gemaakt het vir vanoggend, Jezus die regverdige rechter. Ons moet besef dat daar een rechterstoel in die hemel is. En ons moet besef dat alle mensen op aarde voor die rechterstoel van God gaan staan. Maar wanneer ons praat van oordeel, dan is daar drie stadiums, drie tijdperken van oordeel waarna ek en jy moet kyk, wat ons moet besef en wat ons kennis van moet dra, wanneer ons praat oor Jezus as die regverdige rechter. In die eerste plek moet ons besef, Jezus het geoordeel. Een deel van Godse oordeel het reeds plaasgevind oor hierdie wereld. Psalm 58 vers 12. En die mense sal sê, gewis, daar is vrug vir die regverdige. Gewis, daar is een God wat op die aarde oordeel. Nou, ons hou van oordeel in een opzicht, want ons wil hee dat die Heere ons vijanden moet oordeel. Als we al hierdie goed zien en ons zien dat kinders verkraag word en dat mensen vermoord word, dan sê ons, Heere, waar is die oordeel? Je moet kom en je moet oordeel oor hierdie dinge. Daai deel van oordeel hou ons van, maar ons hou nie van die hele gedachte dat allemaal onder Godse oordeel is nie. In Psalm 9 vers 5 lees ons, want u het my reg en my regspraak of regsaak behandel. U het gaan sit op die troon oor regverdige rechter.
U die heidene gedreig het, dis verlede tyd, u het die heidene gedreig, die goddelose laat omkom, hulle saam uitgedelg vir ewig en vir altyd. Die vyand het omgekom, pynhope vir ewig, ook die stede wat u verwoes het, hulle dag nagedagtenis, ja, die het u laat vergaan. Maar die Here is vir ewig, en hy het sy troon reg gesit vir die oordeel. Hy sal self die wêreld oordeel in geregtigheid en die volke vonnis met reg. Nou weer eens sê ek hier, dat as ons kyk na die geskiedenis en ons sien God se oordeel op Sodom en Gomorra, en ons sien God se oordeel op Egypte, en ons sien in die verlede dinge wat gebeur het, dan as iets in ons mens wees. Ek praat vanoggend met regte mense, iets in ons mens wees wat half lekker kry. Dit is half vir ons lekker om te besef dat mense wat ander mense skade aandoen, gaan oordeel ontvang. En die Bijbel sê vir ons, en dit is wat ek jou aandag wil opvestig, in Johannes 16 vers 11, hy sê, en van oordeel om die oorjoerste van hierdie wereld reeds geoordeel is. Die owerste van hierdie wereld, weet ons, Satan en sy magte, is reeds geoordeel. Die duivel en sy trabante, die duivel en sy navolgelinge, is reeds geoordeel. God het reeds een oordeel oor hulle geveld. Die duivel weet wat sy uiteinde is. Dis ook om hy so probeer om chaos te saai op die aarde, want hy weet sy tyd is min, hy weet sy oordeel is reeds uitgespreek, hy weet hy gaan in die helse vuur vir ewig en ewig en ewig en ewig en ewig en ewig brand, en daarover gaan ek met u praat op een stadium, so hy weet wat sy eindbestemming is. En geliefdes, dis hoekom die vijand soveel chaos saai op die aarde, want hy weet hy is reeds geoordeel. En ek en jy moet vanoggend ook weet, dat ons ervaar sekere dinge, en die duivel doen sekere dinge op hierdie aarde, maar hy is reeds geoordeel. God het reeds die oordeel oor hom uitgespreek. En dit wat ons sien in ons wêreld, dit wat ons seer maak, dit wat ons skade aandoen, is reeds deur God geoordeel. Nou vraag jy maar, hoekom gebeur hierdie dinge? Want ons leven in een stikkende en gebroken wereld, waar die vijand nog nie gebind is nie, en waar hy nog nie uit die, van die aarde af verwerp is, of gewerp is in die helse vuur nie. Hy is nog iemand soos een brilende leeu, wat rondloop en kyk wie hy kan verslind, maar hy is reeds geoordeel. En wanneer hierdie goed gebeur, moet ek en jy in gedagte hou, duivel, jy is reeds geoordeel. Jesus het reeds jou eindbestemming bepaal, dis reeds finaal. En dit maak ook, dat ek en jy kan besef, dat ons is meer as oorwinnaars, want hy is reeds geoordeel. Maar, saam met hierdie oordeel, wat reeds gevel is, kom ons by die tweede deel van die oordeel, en dit is, Jesus is besig om te oordeel. Nou hierdie gedeelte is waar my en jou leven nou inkom, waar ons gedrag inkom en waar ek en jy baie versigtig moet wees hoe ons optree en wat ons doen. Kom ek lees vir u en dan glo ek gaan u beter verstaan. In Romeine 1 vers 29 lees ons die volgende. Hy praat van die wêreld, die heidene, die mense wat die Here nie dien nie. Hy sê, hulle is vervul met allerhande ongeregtigheid, hoerery, boosheid, hebsig, ondeug, vol nydigheid, moord, twis, bedrog, kwaadaardigheid. Dan gaan hy aan, niestraars, kwaadsprekers, haters van God, geweldenaar, trotsaard, kwaadsprekers of grootpraters, nogal interessant een, uitvinders van slegte dinge, ongehoorsaam aan die ouers, onverstandig, ontrou, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, onbarmhartigheid. Hy sê, want mense wat al ken hulle die verordeninge van God goed, die mense wat sulke dinge doen, die dood verdien, die dinge nie alleen self doen nie, maar ook goedkeuring skenk aan diegene wat het doen. Nou daar sê ek en jy, yes, amen, dis hoe dit moet wees. Maar, en dit is vir my waar ek vanoggend met u wil praat, want ons praat oor hierdie jaar oor om verantwoordelikheid te neem vir ons lewe en te groei in ons verhouding met God. Luister mooi wat sê Paulus vir ons in Romeine hoofstuk 2 en vers 1. Het gaan net aan, onthou, die mens het die Bybel opgedeel in hoofstukke en verse. So, daar waar hy gestop het in vers 32, gaan hy eindelijk maar net aan in die volgende vers. Hy sê, daarom jy, o mens, jy, ek en jy, hy praat met die kerk. Hy praat nie met die wêreld nie.
Hy sê daarom, jy oe mens wat oordeel, wie jy ook al mag wees, is sonder verontskuldiging. Hoekom? Want waarin jy 'n ander oordeel, jy moet hoor, waarin jy 'n ander oordeel, veroordeel jy jouself. Hoekom? Want jy wat oordeel, doen dieselfde dinge. Geliefdes, hier is een geweldige stukje in die Bijbel. Hy praat hier en ja, vanoggend is ek en jy dalk nie die moordenaar nie, en ons is dalk nie die kwaadsprekers nie, maar as ons kyk na goed soos trotsaards, hoogmoedigheid, grootpraters, spog, onverstandig, ontrouw, onbarmhartig, met ander woorde, ons wil die ander mense vergewe nie. Geliefdes, dit praat vanoggend met my en jou. En nou waarskie die Bybel ons. Hy sê, want jy wat oordeel doen dieselfde dinge. En dan gaan hy ander vers 2 en hy sê, en ons weet dat die oordeel van God na waarheid is oor die wat sulke dinge doen. En meen jy o mens wat hulle oordeel wat sulke dinge doen en het self doen, dat jy die oordeel van God sal ontvlug, geliefdes. Dit is een geweldige stukje. Ek denk, dis ook om ons so min daaroor praat. Want hierdie gedeelte sê vir ons, dat ek en jy as mens, moet baie versigtig wees. Luister mooi, want ek weet, jy sit daar vanoggend en jy sê, ja, maar Romeine sê, vir die wat in Christus is, is daar geen veroordeling nie. Dis waar. Maar die versie gaan aan deur te sê, die wat na die gees wandel, en nie na die vlees nie. As ek en jy as mens na die vlees wandel, dan plaas ons onsself, jy moet mooi hoor, plaas ons onsself onder die oordeel van God. Die oordeel wat reeds gevel is. Ons plaas onsself, ons doen dit, dit is nie die Here wat het doen nie, dit is nie die duivel wat het doen nie, dit is nie God wat straf nie. Maar die Bybel sê vir ons, dat hierdie dinge wat ons genoem het, in vers 29 tot 32, is dinge waar oor Godse oordeel reeds uitgespreek is. En wanneer ek en jy onsself daarmee vereenselvig, met ander woorde, wanneer ons dit toelaat in ons levens, plaas ons onsself onder 'n oordeel wat nooit vir ons bedoel was nie. Dis nie Godse wil nie, dis nie Godse plan nie. En daarom waarskie Paulus ons, maar, en daarom moet ek hier so versigtig wees, geliefdes, want ons lees in Matteus 7 vers 2, hy sê, want met die oordeel waarmee jy oordeel, sal jy geoordeel word. Nou Kenneth Copeland het jare terug, het hy 'n profesie gegee. Ek praat van, dit moet toch in die 90's wees, of vroeg in die 2000's, maar dit is jare terug, het hy gesê dat dit wat besig is om die aarde te gebeur, is besig om te versnel, teen 'n geweldige spoed. En hy het gesê dat jou tydperk tussen wat jy saai en wat jy maai, gaan baie verkort. Hy het gepraat in terme van finansies op daardie stadium, maar hy het gesê, dit sluit alle ander dinge in die koninkryk van God, met die eindtyd waarin ons is, is besig om alles te versnel. Oordeel precies dieselfde. Ek sien hierdie ding in ons levens, dat dit waarin ons ander mense oordeel, geliefdes, nie baie lang daarna nie, word ons oor dieselfde kam geskeer, word ons, gaan ons deur dieselfde ervaring, en ervaar ons dieselfde oordeel. En wat ek wil hê vanoggend sien is, dat ek en jy plaas onsself onder daardie oordeel. Dis nie iets wat God doen nie, dis iets wat ek en jy self doen. En daarom waarskie die Bybel ons in Matteus 7 vers 1, hy sê, moenie oordeel nie, hoekom nie, sodat julle nie geoordeel word nie. Dis Jesus' woorde. Jesus wil nie hê dat ek en jy oordeel moet ervaar nie, maar dit is so maklik. Geliefdes, dit is so maklik, veral in die tyd waar ons lewe, waar hierdie goed hoogdui vier van nuusdraers en kwaadsprekers en boosheid en hepsig en ondeug en neidigheid, mense so verneinig teenoor mekaar, mense so jaloers teenoor mekaar, mense gun mekaar niks, mense praat kwaad van mekaar. Dit is reeds in hierdie tyd waar het so maklik is om ander te oordeel in dit wat hulle doen.
Maar wanneer ik dit zelf doe, plaas ik mijzelf, geliefdes in die Heere, ik wil hem hoor. Ik wil hem met mij ernst hoor. Plaas ik mijzelf onder oordeel. Godse oordeel. Wat reeds uitgesprek is. Hoe kan ik het verduidelijken dat ik het kan verstaan voor ogen? Dus so goed soos ik vat een vertrek, een kamer in jou huis. En ik spuit gif in daar die kamer, wat alles kan doodmaak. En ik sê vir jou, moet niet in daar die kamer ingaan nie, want als je in die kamer ingaan, gaan die gif jou oorval en gaan jy moontlik sterf. Die gif is in die kamer, die gif is nie in jou huis nie, die gif is nie vir jou bedoel nie. Jy word gewaarskuwd om nie daar in te gaan nie. Maar als jij die keuze maakt om daar die deur op te maken en daar in te gaan, gaan jy die gevolgen daarvan dra. Dis nie iemand wat jou wil skade doen nie, dis jy wat die keuze maak, dis ek wat die keuze maak om daar die deur op te maak en in te gaan. En geliefdes, dit is so opvallend voor mij in die tijd waarin ons leven, in die geschiedenis van die mensdom en in die geschiedenis van die kerk, hoe makkelijk ons ander oordeel. Wat mensen doen, wat mensen sê, hoe mensen optreden, krijgt baie in die kerkwereld, dat ons so makkelijk oor ander kan praten en so makkelijk kan sê, maar daai doen dit verkeerd, daai doen dit verkeerd, daai doen dit verkeerd, en dit is reg, hulle doen dit verkeerd. Dis nie dat ons vanoggend sê, dat ons nie hier goed moet raak sien nie. Al wat ek vanoggend vir u wil sê, is die woord van die Here sê, dat wanneer ek een ander in iets oordeel en ek doen dit self. Jy sien, iemand het eendag gesê, ons oordeel ander, volgens hulle optreden, maar ons wil onszelf oordeel volgens ons motief. Maar ek weet nie wat een ander ouse motief is, hoekom hy doen wat hy doen nie. Nou is het baie makkelijk om te oordeel, maar die probleem is, geliefdes, en dit is wat ek wil hê moet hoor vanoggend. Wanneer ek een ander oordeel, oordeel ek ook myself en plaas ek myself onder daardieselfde oordeel. Hoor wat sê die woord van die Here, Jezus self sê, want met die oordeel waarmee jy oordeel, sal jy geoordeel word. Geliefde, dit maak my vanoggend letterlijk, dit maak my bang. Maak my bang vanoggend. Want het is so makkelijk om naar ander te kijken, van mensen te praten, ander te oordeel, besluiten wat mensen neem. Maar doen ek nie maar diezelfde dinge nie. Ja, maar pastoor, die Here verstaan my hart. Hy verstaan jou hart, ja, maar jy plaas jouself onder oordeel. En geliefdes, hoor my hart vanoggend en ek hoop regtig dat u ervaar die teenwoordigheid van die Heilige Gees waar u is en dat u vanoggend besef dat ek is vanoggend hier om met u te praten. Ek is vanoggend hier om een woord te bring vir die lichaam van Christus. Ek praat met myself, ek praat met elke wat my vanoggend hoor en wat hierdie boodskap later sal hoor. Ons moet so voorzichtig wees. Want baie mense sê, ja, maar straf die Here my, of hoekom gebeur hierdie goed, of hoekom ervaar mense hierdie goed. Baie van die dinge, luister, baie van die dinge wat ons ervaar as mense op hierdie aarde, is eenvoudig net omdat ons onszelf onder een oordeel plaas wat nooit vir ons bedoel was nie. Nooit vir ons bedoel was nie. Maar as gevolg van onkunde en ongehoorzaamheid en rebellie en selfregverdigmaking, plaas ons onszelf onder oordeel. Soos het gesien, Jezus het geoordeel, hy is bezig om te oordeel en daar gaan ook nog een oordeel wees. Daar kom nog een oordeel. Die Bijbel sê volgens 1 Petrus hoofstuk 4 vers 5. Hy skryf in die kerk, hy sê, hulle sal rekenskap gee aan hom wat gereed staan om die levende en die dode te oordeel. 1 Petrus 4 vers 17, want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God. En as het eerst by ons begin, wat sal die einde wees van die wat aan die evangelie van God ongehoorsam is? O, geliefdes, ek sê vir u vanoggend, dat ons lewe in die tyd, waar die tydversnelling geweldig plaasvind. Dinge gebeur baie vinniger, nie net om ons nie, maar ook in die geesteswereld, as wat het gebeur het. Ek oordeel vandag en volgende week, ervaar ek daar dieselfde oordeel. Ek moet voorzichtig wees, dat ek myself nie onder daar die oordeel bring nie. Romeine 14 vers 10 waarskie weer, en sy sê, maar jy, waarom oordeel jy jou broeder? Of jy ook, waarom verag jy jou broeder? Want ons sal allemaal, sê vir die persoon langs jou, jy ook, ons sal allemaal voor die rechterstoel van Christus gestel word. Iets wat ons nie wil hoor nie.
iets wat ons nie wil glo nie. Maar die Bybel sê vir ons, dat ek en jy, elke mens op hierdie aarde, sal voor die regterstoel van Christus verskyn. 2 Korintiërs 5 vers 10, want ons allemaal moet voor die regterstoel van Christus verskyn, zodat elkeen kan ontvang wat hy deur die lichaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of het goed is, of kwaad. Nou ja, ek het nie vanoggend gekom om u bang te maak nie, maar ek het vir u gesê dat hierdie oordeel is nie vir ons bedoel nie. Maar luister wat sê 1 Korintiërs hoofstuk 11. 1 Korintiërs hoofstuk 11 vers 29, hy sê, want wie op onwaardige wijze eet en drink, hy praat van die nagmaal, eet en drink een oordeel oor homself, terwijl hy die lichaam van die Here nie onderskei nie. Daarom is daar baie van julle wat swak is en sieklik is en een aantal is al dood, het ontslaap. Hy sê, want as ons onszelf beoordeel, sou ons nie geoordeel word. En hier is die goeie nuus vanoggend. Dat wanneer ek jy vanoggend die woord hoor en dit besef, en ek besef dat ek so makkelijk ander oordeel en so doen myself onder hierdie oordeel plaas, dan kan ek myself beoordeel, met ander woorde, ek kan myself oordeel in lyn met Godse woord en dit voor die Here bely en sê, Here, ek is jammer, ek het vir Piet, Koos, Jan of San, ek is jammer, ek het hulle geoordeel, ek besef vanoggend die gevaar daarvan, ek besef vanoggend dat ek besig is om myself in 'n situasie te plaas waar u nie wil hê ek moet wees nie en wat u nie wil hê ek moet ervaar nie, so ek repent daarvan, ek vra vergewe my daarvoor en dan sê die Here, word hier die oordeel afgeweer. En dit is die goeie nuus van die evangelie. Ja, die oordeel van God is oor die wereld. En daar kom nog een wit troon oordeel oor die wereld, waarvoor voor elkeen, man, vrou, kind, elkeen wat die Here gedien het, wat nie die Here gedien het, die gaan voor hier die regterstoel staan. Maar die verskil is, geliefdes, dat diegene wat die Here nie ken nie, gaan voor die regterstoel van God verskyn, om te hoor wat hulle straf is, waar hulle self in die hel gaan bevind, en alles waarmee saamgaan. Maar vir my en jou, wat ons self kan beoordeel volgens die woord van die Here, en voor die Here kan gaan en vergifnis kan vra, terwyl ons in 'n verhouding met hom staan, lees ons die volgende. 1 Korintiërs 4 vers 5, daarom moet julle nie voor die tyd oordeel, voor die Here kom nie, want die verborgen dinge van die duisternis, in die licht sal bring en die bedoelinge van die hart openbaar sal maak en dan sal elkeen lof van God ontvang. Geliefdes, ek en jy hoef nie vanoggend God se oordeel te vrees behalwe as ek myself onder daardie oordeel plaas nie. Dis nie die Here nie, dis ek wat myself daarvoor plaas. Maar ek het vanoggend die geleentheid om voor die Here te gaan sê, Here, vergeef my en help my om nie so veroordelend na mense te kyk en nie so maklik te veroordeel met my woorde nie. Maar die Here sê dat daar 'n oomblik gaan kom en dit is waar ek en jy streef en dis hoekom ek en jy hierdie dinge doen en dis hoekom ek en jy gehoorsaam is aan die Here en dis hoekom ons die Here dien en dis hoekom ons die Here volg, want daar wag vir my en jou 'n beloning. Wanneer ek en jy voor die wit troon oordeel van God gaan staan, voor die regterstoel van God gaan staan, gaan ons nie daar staan om geoordeel te word nie. Ons gaan daar staan om ons loon te ontvang. En dis die oordeel wat ek en jy gaan ontvang, wanneer ons voor die troon van God gaan staan. Waar die Here gaan sê, goed, so goeie en getrouwe dienskneg. Jy het my vertrou, jy het my gedien, deur alles jy het my gevolg. Hier is jou loon. En die Bybel sê, dat die Here sal kom en sy loon is by hom. En dis volgende goeie nie, ek en jy hoef nie volgende oordeel te vrees nie, ek en jy hoef nie volgende bang te wees vir die oordeel van God nie. Want die oordeel wat ek en jy gaan ontvang, is net om te kyk wat se loon ons by die Here gaan ontvang, hoeveel krone ons gaan kry, en wat die Here met ons gaan doen, wanneer hy kom. Maar geliefdes, ek sluit af, ek moet jou volgende waarsku. Die oordeel van God is reeds uitgespreek oor die duiwel en oor alles wat met hom geassosieer word. Maar dan ook oor ongeregtigheid, hoerery, boosheid, hebsug, ondeug, nydigheid, moord, bedrog en alles wat ons hier genoem het. God se oordeel is reeds daaroor uitgespreek. En wanneer ek 'n ander daarin oordeel en dit self doen, veroordeel ek eintlik myself. En plaas ek myself onder God se oordeel.
So ek wil hier moet vanoggend besef, dat Jesus is die regverdige rechter. En hy is nie 'n aannemer van persoon nie. En daarom wil ek jou vanoggend bedag daarop maak, in die tyd waarin ons lewe, waar allemaal een vrye sê het oor allemaal. En ons op Facebook net kan sê wat ons wil. En ons mense in die oor kan kyk en voel, ons kan sê net wat ons wil. Want ek mag ons doen wat ek wil, ek mag ons sê wat ek wil, ek mag optree soos ek wil, want ons is ons vry. Ek waarsku jou vanoggend, kind van die Here, jy plaas jouself en jou familie, jou gesin, jou kinders, plaas jy onder die oordeel van God deur jou optrede. Kom ons repent vanoggend voor die Here. Ons besef vanoggend hoe makkelijk ons oordeel oor ander uitspreek, terwyl ons dieselfde dinge doen. En ons vra die Here om ons te help, om nie onsself onder die oordeel van God te plaas, deur in hierdie dinge, en gaan lees het weer, asseblief, Romeine 1 vers 29 tot 32, gaan lees het oor en oor en oor. En wanneer ek besef dat ek sonder natuurlijke liefde is, of ontrou is, of onversoenlik is, of onbarmhartig is, dat ek voor die Here sal gaan en sal die Here vergewe my, want dan oordeel ek myself volgens 1 Korintiërs 11, en sal die Here my vergewe, sodat daar die oordeel van my afgewend kan word. Geliefdes, die Bybel sê vir ons, baie siek en baie het al ontslaap, omdat hulle self onder die oordeel van God plaas. Iets wat nie vir jou bedoel is nie, ek kan het nie genoeg herhaal nie, het is nie vir jou en my as kind van die Here bedoel nie. Vir ons wat in Christus Jesus is, is daar geen veroordeling nie, maar ek kan myself bewustelik onder daardie oordeel bring, en dis nie God se wil vir my en vir jou nie. So kom ons kom voor die Here, ons besef hoe makkelijk ons oordeel, maar dat ons ook besef vanoggend daardie oordeel, bring ek eindelijk oor myself. Kom ons vra die Here om ons sensitief te maak deur sy gees, om in oorwinning te lewe in daardie area. Kom ons bid saam. Here, hier is volgens 'n swaar woord, en dis 'n moeilike woord. Here, dit is 'n woord wat ons nie wil hoor nie. En dis 'n woord wat ons nie altyd helemaal verstaan nie. Maar Vader, al wat ek vanoggend weet is, dat U baie duidelik vir ons gesê het, moenie 'n ander oordeel nie, want met dieselfde oordeel waarmee jy oordeel, sal jy geoordeel word. En Here, ons repent vanoggend daarvan, dat ons so makkelijk ander oordeel, so makkelijk, terwyl ons dieselfde dinge doen. En Here, daardeur plaas ons onsself eindelijk onder die oordeel wat ons uitgespreek het. Ek vra, Here, help ons vanoggend om dit te verstaan. En Here, help ons om sensitief te wees daarvoor. O, Here Jesus, help ons. Gees van God, help ons. Asseblief, Here, sodat ons nie onsself onder 'n oordeel plaas wat nooit U wil is nie en nooit die plan vir ons is nie. Help ons om in oorwinning te leef in Jesus naam. Amen. Geliefdes, ek hoop hierdie woord gehoor, luister dit oor en oor, gaan lees hierdie gedeelte en wees vry van oordeel. Die Here seën u.